Hoë bloedglikose op die karnivoor dieet. Is dit moontlik? Ja, dit is moontlik. Kyk, natuurlik, gewoonlik op die karnivoor dieet raak mens eerder ontslae van jou hoë glikose vlakke. Maar daar is ook gevalle waar mens te min vet eet en te veel proteïene eet. En dan kan jy absoluut hoër glikose vlakke kry. Jou liggaam het die vermoë om proteïene om te sit in glikose deur die proses van glikoneogenese. Jou liggaam kan ook laktaat omsit na glikose toe. So wanneer jy ook dinge verkeerd doen, met ander woorde, jy kry kortisol vlakke wat opgaan, gaan dit absoluut jou liggaam stimuleer om glikose te produseer. Daar is baie dinge wat ter sprake is. Ons kyk ook na die hemoglobien A1C merker wat wel kan opgaan op langtermyn karnivore, en dit beteken nie noodwendig dat hulle bloedglikose oor die algemeen baie hoog is nie. Die hemoglobien A1C meet die glikasie van die proteïene op die rooi bloedselle, en omdat ons as karnivore ouer rooi bloedselle het as die gemiddelde persoon, want ons rooi bloedselle leef langer, ons rooi bloedselle is gesonder, daarom kan dit dan lyk asof die glikasie op die rooi bloedselle meer is, maar al wat dit beteken is hierdie rooi bloedselle het net ouer geword. So ons gaan daaroor praat in die Diabetes Bootcamp wat ons eersdaags aanbied. Ons bied die Diabetes Bootcamp aan op die 6de en die 9de September. Ons het dit nou omgeruil met die Gordelroos Bootcamp. Ons gaan die Gordelroos Bootcamp die volgende naweek aanbied, net daarna. En ek sien baie uit na hierdie Diabetes Bootcamp. Dit gaan ook bekend staan as die bloedglikose Bootcamp. Ons gaan spesifiek kyk na bloedglikose en hoe karnivore veral hulle bloedglikose bestuur. Want somtyds is dit ook 'n geval dat daar nog genesing in die liggaam plaasvind, en dan kan jy absoluut 'n situasie kry waar jy nog hoër bloedglikose ervaar. Jou liggaam produseer hierdie bloedglikose omdat die liggaam dit nodig het. So dis nie noodwendig 'n slegte ding om bietjie hoër bloedglikose vlakke te hê nie. Maar hierso is die geheim. Die hoër bloedglikose vlakke wat karnivore wel kan beleef, soos ek nou beskryf het, is nie dieselfde as die hoë bloedglikose vlakke wat mense het wat byvoorbeeld prediabeties is of diabeties is nie. En die rede daarvoor is die glikasie vind nie plaas soos met prediabetes nie. Nou, hier is 'n baie belangrike faktor wat baie mense nie aan dink nie. En dit is die rede hoekom jy nie moet cheat op jou karnivoor nie. Want as jy cheat op jou karnivoor, is dit wel baie sleg, want dan gaan jy absoluut hoë glikose vlakke hê. En in daardie geval is dit baie nadelig vir jou, en die rede daarvoor is jy kry dan ook hoë insulienvlakke wat saam met daardie hoë glikose vlakke kom, wat vir jou probleme veroorsaak. En dit is waar ons situasies kry waar jy urinesuur kry wat opgaan, omdat insulien wat hoog gaan altyd 'n probleem veroorsaak, of met hoë bloeddruk, dit verhoog die soutretensie deur die aldosteroonhormoon op die byniere op te reguleer wat soutretensie reguleer, of aan die ander kant kry jy 'n situasie waar die urinesuurretensie opgereguleer word. En omdat ons as karnivore baie vleis eet, het ons natuurlik baie purines wat na urinesuur toe gaan, en daardie urinesuur moet uitgeskei word in die urine. Maar as jy dan baie insulien het, dan gaan die niere daardie urinesuur terughou, en dan sit jy dalk met hoë urinesuurvlakke, wat 'n groot probleem is. Het jy geweet hoë urinesuurvlakke kan tot vaskulêre probleme lei? Jy kan verstywing van die are kry, 'n verharding van die are, en dit is 'n situasie wat tot 'n risiko vir beroerte kan lei. Jy kan byvoorbeeld 'n 32% Risiko vir beroerte kry as jy hoë urinesuurvlakke het. So as jy iemand ken wat sukkel met hoë urinesuurvlakke, stuur vir hulle hierdie video en sê vir hulle, hulle moet 'n bietjie kyk na die karnivoor dieet, maar jy moet die karnivoor dieet reg doen, want as jy die karnivoor dieet verkeerd doen, dan gaan jy jou urinesuurvlakke net hoër maak. Maar as jy karnivoor reg doen, dan gaan jy jou urinesuurvlakke afkry. Vetpersentasies is belangrik. Die tipe karnivoor produkte wat jy moet eet is belangrik, want alle karnivoor produkte is mos nou nie dieselfde nie. So sommige karnivoor produkte veroorsaak ook meer inflammasie as ander karnivoor produkte en daarom maak ons unieke aanpassings volgens jou situasie. So WhatsApp my, doen karnivoor keto word coaching met my. Ons bied die swangerskap bootcamp aan nou Sondag en dan die volgende naweek doen ons die mindset recap 18. O nee, dit is die eers die voete bootcamp en dan doen ons mindset recap 18 en daarna doen ons die fibromialgie bootcamp. Dis mindset recap 18 en net na dit is dit die diabetes bootcamp wat ons aanbied en dan net daarna is die gordelroos bootcamp. Dis als op Google Meet. Jy kry jou notas in Afrikaans en dit word die Sondag aand 7 uur aangebied, die Woensdag 10 uur herhaal dit. Ons mindset bootcamps is op 'n Donderdag 6 uur en dan 8 uur die oggend die ander Donderdag, maar ek en jy gaan coaching doen op WhatsApp video call. Kyk na jou bordfoto's, ons maak unieke aanpassings volgens jou situasie en jy kry resepte. En hierdie is carnivore patties wat jy by Rapella Meat Traders kan bestel. Regte persentasie vet in, brisket vet. En ek gaan nou ook hierdie sirloin steaks ophang. Dis C-graad sirloin steaks, R114.99 per kilogram. Hierdie brisket vet patties is R104.99 per kilogram, maar hulle het 'n special nou vir R99 en 99 sent per kilogram. Die rump steaks is R114.99 per kilogram vir die C-graad. WhatsApp hulle, lewer daar af by jou huis, Gauteng, Middelburg, Mpumalanga, Witbank en deur Limpopo ook.